Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons is by 'n warmwaterbron en 'n spesifieke man klim uit die swembad uit, 'n onderdak swembad, en toe hierdie persoon uitklim, toe is dit vir my redelik opvallend dat hierdie persoon tatoeëermerke het van sy kop, op sy nek, sy hele lyf deur, en hy is heeltemal oortrek met hierdie tatoeëermerke. En ek het nou al met baie mense gesels rondom tatoeëermerke, en elke tatoeëermerk vertel 'n storie. Party van hierdie stories is slagspreuke, name, party van hulle is diere. Maar meeste van die mense wat maar 'n tatoeëermerk opsit, sit die tatoeëermerk op vir 'n spesifieke doel. Ek het kanker oorwin, ek het my kind verloor, my kind se naam is op, of ek het 'n geliefde verloor en 'n geliefde se naam is getatoeëer. En so vertel elke tatoeëermerk 'n storie. Nou wil ek u vra, wat sien die wêreld by u as hulle na u lewe kyk? Wat 'n storie vertel jy? Vertel jy van die liefde van Jesus? Leef jy Jesus uit? Kan u verseker die wêreld kyk na u as kind van God? Kyk die wêreld na ons. Wat sien hulle? Sien hulle Jesus in ons? Straal ons Jesus uit? My liewe vriend, kom ons leef Jesus. Kom ons straal Jesus uit. Kom ons wees vir die wêreld daar buite dalk die enigste Bybel wat hulle ooit gaan lees, ons lewens, ons boeke. Herlewingsgroete.